Ons gesels hierdie week bietjie oor integriteit en een van die mooiste stukkies in die Bybel oor integriteit is Psalm 15. So hoor gou wat sê vers 1 en 2. Here, wie mag vertoef in u tent? Wie mag woon op u heilige berg? Hy wat opreg wandel en geregtigheid doen en wat met sy hart die waarheid spreek. So kom ons praat oor hierdie dingetjie van die waarheid spreek. Dink gou mooi daaraan. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. In hom is daar geen plek vir leuns nie. So mag ons ook mense wees wat in waarheid wandel en die waarheid praat. En nie goedjies soos ons sal baie keer iets sê, ag nee, dis 'n ou klein wit leentjie. Mag ons leuns nie verkleineer of klein maak nie, maar mag ons die waarheid praat al is dit baie keer seer in daai oomblik. Maar waarheid bring genesing. So mag ons altyd die waarheid praat.